Jy sing nog steeds, God, you're so good. Die trane loop, jou liggaamse pyne, die merke wys, maar weet jy wat, in sy teenwoordigheid verander jou wonde in merke. En die krag van die aanval word die krag van sy oorwinning in jou. Prys sy lieflike naam. Ek wil vir 'n paar oomblikke met u praat vinnig. Ek gaan so kort as moontlik wees. Ek weet die Here wil vanmôre iets doen deur die salwing wat in jou release wat gaan gebeur. Maar kom ons eer die woord van die Here eers. My eerste vers waarna toe ek wil blaai is na 2 Samuel 12 vers 20, maar voordat ek dit daar lees, en jy dit nou net lees, hier's die perspektief, want dit moet jy verstaan, as jy ook wil verstaan tussen vas in die Ou Testament en vas in die Nuwe Testament, dis 2 verskillende goed. Goed, in die Ou Testament was hulle onder die wet, en as jy die wet gebreek het God dadelik met jou gehandel. Hy het jou gestraf. Hy het na jou toe gekom en gesê, jy was ongehoorsaam 40 jaar. Jy het die wet gebreek. Baie belangrik, jy moet versigtig wees vandag. As jy die wet kies, het jy 'n tugmeester wat jou nou uitsorteer. Dis hoekom in die Ou Testament kan hy sê, in die getuienis van 2 of 3 mense gaan 'n saak vasstaan. Met ander woorde, jy het 'n sonde gepleeg, jy het die wet gebreek, 2 of 3 mense bring die aanklag en in dit staan vas en jy word gestenig. Dis vir my dealt with. Jy het jou prys betaal vir dit met jou lewe. Maar dit is hoekom veral in die Nuwe Testament, selfs nog voor Jesus dood is, want onthou, die Ou Testament was 'n spieël en 'n skaduwee. Die Nuwe Testament is deur die spieël kyk in die raaisel, nommer 1, en nommer 2 is die werklikheid. Jesus is hier. Dis hoekom in die Nuwe Testament, wanneer hy by die sondige vrou kom, vra hy nie vir die mense, wat is die aanklag nie, want dan gooi hulle haar dood. Maar hy gaan sit by haar in genade, en hy skryf, en hy vee dit uit. Want ons is in 'n seisoen, en in 'n tyd van die opstanding tot by die wederkoms van Christus vir sy kerk, wat genoem word 'n dispensasie van genade, maar nou sê hy ook vir ons in die Nuwe Testament, terwyl ons dan so groot genade by ons het, hoeveel te meer as ons dit verag. En hier kom Johan en hy bevestig dit. Profeties. En Johan sê, kom uit daai graf. Leef in die vryheid van die bloed, van die vergifnis. En dit gaan nie oor 2 of 3 getuies teen jou nie, maar by Christus is daar 3 getuies vir jou. Die woord, die bloed, die water en selfs die gees. 4. Wat vir jou vanmôre getuig. Nou goed, in daai konteks moet ons nou lees wat het hier gebeur in 2 Samuel 12. Dis bitter belangrik. In 2 Samuel 12 handel dit daaroor dat Nathan by Dawid kom en vir hom sê, Dawid, jy het aangejaag. Jy het 'n man laat doodmaak om by sy vrou uit te kom en sy vrou was swanger. Maar die Here sê, daai kind gaan nie leef nie. En nou het Dawid hierdie verskriklike bewustheid, want Dawid het God geken. Dawid was 'n vriend van God.
Maar selfs in sy oomblik van sonde en waar God met hom deel, onthou nou onder die wet. Nou praat God met Dawid en hy sê, omdat jy die skande op my naam en op die koningskap gebring het, gaan die kind nie leef nie. God draai nie teen die kind nie, want hy weet as die kind sterf, is die kind in elk geval by hom. So God het nie die kind verwerp nie. Maar hy sê vir Dawid voor die tyd, daai kind gaan nie leef nie. En Dawid is gegryp in sy binneste. En hy weet nou, moontlik, kan ek God se hart draai. En wat het Dawid gedoen? In sy paleis het hy hom toegesluit, toe die kind gebore word. Toe sluit hy hom toe en hy gaan in 'n vas en hy lê voor die Here en hy sê, Here, genade, want jy sien, nou die wet werk, maar hy roep hom op genade, want Dawid het die Nuwe Testament verstaan. Dawid het in die Gees Jesus gesien en geweet wat sou kom. En nou vas hy en hy's voor die Here, hy het sy klere geskeur, hy het hom toegesluit en hy vas dat God miskien genade, jy sien, want genade verander die loon waarop jy sou afspeel. Want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus. Want die wet maak dood, maar die genade in die bloed maak lewend. En nou bring Dawid hierdie twee by mekaar waar in 'n vas. Want 'n vas is nommer 1 'n dissipline. Ons het nou vir 5 dae, 7 dae gevas. 'n week gevas. Gaan dit oor die dae? Nee, dit gaan oor die dissipline. Dat ek my vlees kan weghou. Dat ek hier instap op 'n woensdagoggend en die ketel aansit en die koffie staan daar en die suiker staan daar en hy's niemand in hierdie gebou nie, maar ek gooi vir my warm water en suurlemoensap in en ek stap hier uit en ek weet, ek het dissipline. Sien, dis waaroor vas gaan. Dat ek my kan dissiplineer aan 'n tyd of 'n saak voor God. Dit is waaroor jy vasgegaan het. Nie om jou maar te kry of om jou uit te mergel nie. Nie om te kyk hoeveel dae ek aangehou het nie. Maar hierdie man vas. En hy's besig met die Here en die kind sterf. En mense kom in. En hulle sê vir hom, Dawid, kind is dood. In ander woorde, hy moet eintlik hoor, jou vas het nie gewerk nie. Maar dis nie wat hy hoor nie. Vers 20 sê, en Dawid toe hy dit hoor, van die grond af opgestaan en hom gewas, want jy staan op en jy was jou in die bloed van Jesus. Jy beroep jou op die was van die kruis, as jy uit 'n vas uitkom. Nie op jou werke nie. Nie, wow, Here, ek het 7 dae, 21, 30 dae, whatever gevas nie. Tweedens, hy het hom gesalf. En hy het ander klere. Clothe me in white. As jy klaar is met 'n vas, trek jy nie meer daai verloor klere aan nie. As jy klaar is met 'n vas, trek jy nie meer die klere van gister aan nie. Clothe me in white, en ek sal julle klee in nuwe, vars, wit, linne klere. Wat die koning self voorberei het. Hoekom? Want jou dissipline het gewerk. Maar nou moet jy mooi kyk. Hy het hom aangetrek en in die huis van die Here gegaan en hy het gaan aanbid.
Daarop het hy in sy eie huis gegaan en gevra dat hulle brood aan hom moet voorsit en hy het dit geëet. En hy het brood geword, die brood van die lewe en onder ons kom woon. En jy gaan dit vanmôre in jou eie huis, Rehoboth gemeente, gaan jy dit kry. En ons gaan dit vir jou gee, en jy gaan dit eet, en jy gaan versterk word. Want die vas is verby. Maar toe kom hulle by hom, en toe vra hulle vir hom, ek kan dit nou gaan lees, ek gaan dit nie alles lees, hulle vra vir hom, hoekom terwyl die kind geleef het jy nou gevas, en nou toe die kind sterf, toe hou jy opvas, en Dawid sê vir hulle, want dit was my antwoord. Maar jy wou gehad het die kind moes lewe. Hy sê, dis nie asof ek hom sal terugbring uit die dood nie. Ek het gevas vir 'n antwoord. En toe ek die antwoord kry, toe weet ek, nou stap ek saam met God aan. Want toe kom, it's dealt with. En God gaan nooit weer daaraan dink nie. En dit is 'n seisoen waar ek moet opstaan en nie lewe. En in die genade moet jy vanmôre besef, in die dispensasie van die genade, waar die kruis en die bloed beskikbaar is, wanneer jy so uit 'n vas uitkom, jy vas totdat jy jou antwoord het in jou gees. Dit kan die engel van die Here wees. Dit kan iemand anders wees wat met jou praat en jy hoor die antwoord. Hulle bring 'n dilemma. Hulle nog, nou gaan Dawid homself doodmaak. As hy dan nou hoor, die kind het nie gelewe nie, daar was nie genade nie. Wat gaan nou gebeur, die arme koning? Hy gaan gebroken wees. But when the world says down, God says up. Wanneer omstandighede jou moes breek, sê hy, I came to set the captives free. Ek maak jou los van die vloek van gister en die vloek van daai attitude. I'm no longer a slave vanmôre. Ek het opgestaan, ek het nuwe klere aangetrek. Ek salf vanmôre myself, maar ek het my gewas. Wash me in the blood of the Lamb, and whiter than snow will I be. En daarmee is die vas uitgesorteer. En hy praat nooit weer daaroor nie, en die mense praat nie weer met hom daaroor nie. Hulle het heel waarskynlik geskinder vir nog 'n maand of 2. Maar toe sien hulle wat God gedoen het in sy lewe, want jy sien, hy het opgestaan en hy het gelewe in die antwoord van God. Dit nie wat Jan nou gesê het nie. Staan vanmôre op en leef in die antwoord. Wat is die antwoord? Because he lives. Wat's die antwoord? My God, you're so good. In daai oomblik maak dit nie saak wat dit jou laat vas nie. Vanmôre maak dit nie saak wat dit jou beweeg tot 'n seisoen van dissipline nie. Dit maak saak dat hy die antwoord gegee het. Matteus 6:17. En nou gaan ek vinnig gaan. Jesus sê, maar as jy vas, Nuwe Testament, as jy salf, terwyl jy salf, vas, salf jou hoof, en was jou gesig. Was jou gesig. Baie belangrik. Hoekom? Want in jou gesig, hierdie area, is jou gehoor, is jou sig, is jou reuk, is jou smaak. Maar dis ook hierdie poort waar alles inkom en uitgaan. Wat jy eet en wat jy praat. Jou gesig. Geestelik. Jy sien, want vas is vanmôre nie net die feit dat ek
my kon weghou van A, B, C en D nie. Vas is 'n geestelike werklikheid wat met 'n fisiese manifestasie gepaard gaan. So, Jesus sê, wanneer ek vas, by jou huis, waar jy ook al is, salf jouself, salf jou hoof. Hoekom? Want hier is die brein. Hier is die sentrum van my bewustheid en my onderbewussyn. Dit wat ek sien en dit wat ek nie sien nie, is hier. Salf dit. Was dit. Sodat jy, en jy voel ook op jou gesig. Jou gesig is baie gevoelig nogal, nee. Jou vinger naby jou oog bring dan outomaties gewoonlik, maak jou oog toe. So wanneer ons vas, was dit waardeur? Deur die woord, deur die bloed. Ons gebruik water. Maar eintlik in die gees, laat die bloed jou oë aanraak vanmôre. Dat die bloed van Jesus vanmôre jou reuksintuie aanraak, dat jy die wierook en die teenwoordigheid van God kan ruik, dat dit jou lippe aanraak, dat jy sal nie praat. Hy het my lippe aangeraak met 'n koolvuur uit die altare uit, en my lippe was gereinig. Ek was my mond, en ek begin ander goed proe. Wat? Ek proe dat God goed is. Smaak en sien dat God goed is. Ek was my ore. Hoekom? Sodat ek kan hoor wat my beminde vir my sê. Ek luister nie nou na die aankla van my haters nie. Ek hoor die sagte woorde in my vasse van hom wat my lief gehaat het, dat hy aan die kruis gesterf het, en hy sê vir my, ek is met jou. En nou sê Jesus in hierdie vas, wanneer jy dan vas, gaan dit nie oor die skatte wat jy bymekaar maak op die aarde nie, waar mot en roes verniel en waar die diewe inbreek en steel nie, maar maak vir jou in jou vastyd skatte bymekaar waar in die bonatuurlike, in die hemel, dat jy sal opstaan en weet, ek het 'n belegging by God. Hy kan nie bankrot speel nie. Hy kan nie gesekwestreer word nie. 'n Dief kan nie in die hemel inkom en dit wat joune is opgesluit is vir jou, tussen jou en God, in his safekeeping, kan niks dit wegvat nie. Maak vir jou skatte bymekaar in die hemel waar geen mot of roes verniel, of waar die diewe nie inkom nie, want waar jou skat is, daar is jou hart. Here, ek vas en bid vir 'n nuwe kar, en ek vas en ek bid vir 'n plaas, en ek vas en ek bid vir 'n grocery lys, en ek vas en ek bid, en gimme. Daai goed, net so, verander ek oënskynlike seën in 'n curse. Ek het hoeveel keer mense in my jare gehad wat vir my gewys het, gesê, pastoor, ons het gevas en nou die Here hierdie ding vir my gegee. Maar dan weet ek, die Here het dit nou moontlik gemaak, maar Absa en twee maande later, dan is daar rentekoersverhoging en jy verloor jou werk, dan verander jou blessing in 'n curse, want dan is jy bankrot in plaas van net wat jy gehad het, wat jy wou gehad het. Want die vyand weet hoe om te roof en te steel, en niemand sê gee terug nie. Maar ek sê vir jou, as jy gevas gebid het en jy het 'n skat in die hemel vasgemaak, dan kan hierdie aarde verdwyn, maar in sy goedheid is daar geen einde nie. Daar ry jy nog met dieselfde ou kar, but I've got joy in my heart. En ek het niks daarteen dat die Here jou tydelik seën nie. Niks nie, inteendeel. Dit gaan 'n jaar word waar die Here jou gaan seën, vanweë dit wat die Here deur hierdie gemeente, deur hierdie kansel gaan release in mense se lewens.
In Openbaring 3:17 en 18. Openbaring 3:17 en 18, hy sê, want jy sê, die kerk sê, ek is ryk en ek het verryk geword en ek het aan niks gebrek nie, en jy weet nie dat jy is wat elendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. Hoekom? Want hulle beroem hulle op die skatte van die aarde. En ek wil niemand daarby bykom nie, maar is dit nie maar baie keer, mense sê, pastoor, weet jy, ons gaan nou maar na daai groter gemeente toe, ons gaan nou na, jy weet, ons sluit aan by hierdie ding, want hulle bied vir ons meer, jy het 'n skat hierso. Waar God jou plant. En ek het dit hoeveel keer gesê, God werk nie met bonsais nie, en God werk met niks anderste as bome nie. Jy sal wees soos 'n boom geplant langs waterstrome. Moenie dit vergeet. Maar nou vers 18. Nou sê die Here, in die openbaring wat Johannes ontvang het, ek raai jou aan. Hy verplig jou nie. Hy druk nie jou neus daarin en sê, eet nie. Hierdie is goed vir jou nie. Hy sê vir jou, ek raai jou aan. 'n groot God praat met 'n krummel soos ek en jy. En hy sê, ek stel voor. Dis raai jou aan. Ek stel voor, jy kan kies om van my te koop. Wat het hy nou gesê, moenie aarde nie koop in die bonatuurlike, koop in die hemelse. Wat deur vuur gelouter is. Dit wat hy vanmôre het by hom, was deur die vure van beproewing. Of het nou in die 40 dae in die woestyn was, waar hy dit laat louter het, of dit in die kruis was, waar hy gelouter was, of in die afgaan na die hel en na die opstanding uit die dode uit, dit was gelouter deur vuur, klaar gedan, tetelestai, dit is volbring, sodat jy ryk kan word. Waaraan? Aan goed wat in die hemel is. Goed wat in die hemel is. Ek kan vir jou getuig, ek kan vir jou voorbeelde vat, van nie uit die Bybel uit, die van mense wat ek geken het, wat ek gesien het in my lewe, wat arm en eenvoudig was, maar hulle was ryk van God, want as hy opgestaan het en hy het gesê, so sê die Here, kon jy maar neerskryf. En hulle lewe het getuig. Sodat jy ryk kan word. Nommer 1, tweedens, en wit klere. Hoor by my. Wat? Wit klere. Hoekom? Sodat jy kan opstaan vanmôre. Jou was in die bloed, vir jou ander klere aantrek, wat jy in die bonatuurlike gekoop het. Jy kan hier maar jou watsenaam klere dra, die Here sien dit nie, solank dit net fatsoenlik is. Maar by hom het jy wit klere aan. As ek vanmôre in sy teenwoordigheid kom, kyk hy nie na wat se maakskoene, 'n broek en hemp ek het nie. Hy kyk nie na die label nie. Hy sien die wit gewaad wat ek by hom gekry het. Wit klere dat jy jou kan aantrek. Jy moet jou aantrek. Het jy al vanmôre gesê, Here, ek beklee my. Nie net met die wapenrusting nie, dis iets heel anders. Maar ek beklee my in 'n onderkleed met die wit klere wat ek by U gekry het. Ek beklee my. Die pastoor kan jou nie aantrek in 'n gebedslyn nie. Niemand kan dit vir jou doen nie, niemand nie. Hy sê in Openbaring, hier's die revelation. Ek het hierdie week met Velma gepraat op 'n punt. Ek sê, weet jy, ek is op 'n punt, ek probeer lees vir inligting, maar die oomblik as ek begin lees uit die woord uit, is dit revelation. Ek kom nie meer by inligting nie, ek kom by revelation. Ek sit vir 2 ure met 3 versies, maar ek hardloop oor 1000 ander goeters. Hoekom? Want ek het my aangetrek doelbewus. Jy moet jou aantrek
met die bonatuurlike. En dan gaan jy anders lyk voor hom, voor die vyand en die wêreld. En die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie. En salf om jou oë te salf, sodat jy kan sien. Kom ek leer jy gou iets. Kom ek leer jy gou iets. As ek in die kantoor kom sit, in my huis of waar, as ek die woord neersit, dan sê ek, Here, ek salf vir jou oogies, Here. I want to see Jesus. Is nie olie naby nie, maar ek doen 'n manifestasie vir jare. Here, dat ek deur 'n spieël en 'n raaisel sien. God doen dit. Want dis sy voorskrif, salf jou oë, man. Salf jou oë. Die wat, ek gaan vanmôre mense in hierdie plek salf met olie. Die Here gaan jou salf en die salwing gaan jou bevestig. Want Paulus sê, jy moet nie vergeet wat jy ontvang het deur die handeoplegging en die salwing nie. Maar weet jy, as ek hier uitstap, dan weet ek is gesalf. Ek twyfel nie daaraan nie, ek het nie meer olie nodig nie, hierdie hande is gesalf. As ek my hande op jou lê, dan moet jy weet, nie omdat ek nie, maar omdat God het, jarelang, as ek vir jou sê, man, ek was gesalf, ek was 5-6 weke oud, toe pastore in 'n ICU bottels salfolie oor my uitgesgooi, ek het groot geword met dit, en weet jy wat, ek weet vanmôre, ek het ook skande, ek het ook menslikheid, ek het ook swakhede, maar ek is aangetrek met die kleed van die Here, en die salwing van hom wat in my lewe breek bande. Ek hoef nie vanmôre te twyfel nie. Al is my hande vol tuinvullis en vuil, as ek hulle op my sit, is dit in die gees en ek weet dis 'n gesalfde omgewing. Dis hoekom jy gevas het. Om die bewustheid vanmôre te kry van hierdie openbaring. En nou moet die paas luister en hierdie gehoor. En die families moet luister, en ons gaan dit nou aanspreek. Eksodus 40:14. En jy moet ook sy seuns laat naderkom en hulle die rokke aantrek, daai wit klere. Dit kom uit die Ou Testament, Jesus het dit in die Nuwe Testament vervolmaak. Nou is dit nie meer 'n linne rok nie, nou is dit 'n geestelike rok. Maar in Eksodus 40 sê hy, fisies, laat hulle naderkom, seuns van die priesters, laat hulle aantrek, hier is die orde. Jy kom eers gewas en aangetrek, dan salf jy hulle. Nie andersom nie. Die salwing gaan nie jou by die klere uitbring nie. Was, trek aan, salf. Soos jy hulle vader gesalf het, dat hulle vir my die priestersambt kan bedien. Man, ek kry jou hart reg vanmôre. Vaders, kry jou hart reg. Hoekom? Sodat jy die priestersambt in jou gesin kan begin bedien. Sodat jy vanmôre kan opstaan, kan sê, ek is gewas in die bloed, tiktof. Ek is beklee met nuwe klere, tiktof. Ek is gesalf vir my huis. Tweede Korintiërs 1 vers 21. Maar hy, dit is Jesus, wat ons saam met julle bevestig in Christus, en ons gesalf het, is God. Hier is God op die toneel. Hy wat my bevestig het saam met Christus, en wat my gesalf het, is God. Wanneer ons vanmôre met die salwing, met die olie wat tasbaar is, op jou kop kom, is dit nie my hand nie, dit is sy opdrag. Wie se opdrag? God self salf jou. Vader, Seun en Heilige Gees
Maar dis daai krag van God, die skepper God, wat die wêreld so lief gehad het, wat vanmôre op jou kom. Hebreërs 1 vers 9, U, Vader, praat en nou praat hy van Jesus en hy sê, U het geregtigheid lief gehad en ongeregtigheid gehad, daarom het U God U gesalf met vreugdeolie, bo U metgeselle. Hier kom die sleutel nou, vir die vreugdeolie, moet jy geregtigheid lief hê, en ongeregtigheid haat. Search me, O God. Dan salf God selfs vir Jesus met die vreugdeolie, bo sy metgeselle, bo almal. En dan kom hy, en dan bring hy dit tussen ons in Jakobus 5 vers 14. Jy ken dit. Is daar iemand siek onder julle? Laat hom die ouderlinge van die gemeente inroep en laat hulle oor hom bid, nadat hulle hom in die naam van die Here met olie gesalf het. En hier is die miracle. God, you're so good. As die Here my kan gebruik, kan die Here jou gebruik. En weet jy, voor hom is ons nie een perfek nie. Not one of us have arrived in the potential and the capacity which God has worked in us. Maar ons is vanmôre hier om te sê, ons het klaar gevas en bid. We are moving forward. We are marching to Zion, that beautiful place of God. We are moving in a new dimension. Ons moet verander van heerlikheid tot heerlikheid. Ek gaan die nagmaaltafel aan u bedien vanmôre. En dis nou net soos die Here lei. Maar die oomblik wanneer ek hierdie nagmaaltafel aan jou bedien, dan sit jy vanmôre en wanneer jy hierdie broodjie vat, dan sê jy, ek is deel van die liggaam. Ek identifiseer met 'n liggaam. 'n Liggaam wat hy aangetrek het, toeberei het. Hy kyk vanmôre na 'n liggaam wat in wit geklee is. Nommer 2, as jy vanmôre die kelkie vat en jy drink hierdie druiwesap wat vir ons die simboliek van die bloed is, dan getuig jy dat ek is gewas. Maar vanmôre was my oë, Here. Was my ore, was my gesig, my kop. Spesifiek vanmôre, dat ek mag sien. En dis wanneer ons in hierdie heilige atmosfeer beweeg, en ek besef dat daardie bloed is 'n Nuwe Testament in sy bloed, is 'n nuwe hoofstuk vanmôre in hierdie gemeente se geskiedenis, in my geskiedenis, in jou geskiedenis, in my gesin se geskiedenis, dan staan ek op anders as wat ek ingekom het. Daardie oggend het hy hoop gehad vir 'n kind wat deur 'n wonderwerk en dit en dat, en dan kry hy die boodskap van die Here en sy hele gemoed verander. Hoekom? Want ek glo God. En God se nee in daai oomblik word sy ja. Want God sê nee vir wat hy wou, maar hy sê ja vir waarmee God besig is. Dis anders. God is besig met iets. God is besig met iets in jou lewe. God is besig met iets in jou gesin. Hierdie jaar, God is besig met iets. Ek sê dit, ek profeteer dit nie, ek verklaar dit vanmôre. God's gonna do it in your life, in your situation. He's gonna change your destiny.
But He can only change your destiny if He can change you. Daarom gebruik hy hierdie wonderlike woorde. Ek raai jou aan. What a gentleman. Huh? 'n salesman sal sê, jong, jy het nou hier 5 keuses, maar ek sê jy nou, hierdie is die beste vir jou. Want as jy die ding koop, maak ek die meeste wins. Jesus kom en hy sê, ek raai jou aan. Want dit gaan die beste vir jou toekoms wees. Ek raai jou aan. Hy het klaar die prys betaal. Hy het alles gedoen om vanmôre vir jou vanuit sy hemel uit die beste te gee. Vanmôre vir jou te sê, ek raai jou aan. En dan, as ons dit klaar gedoen het, wat bly oor? Wat bly oor vanmôre as ons klaar by die tafel van die Here gesit het? Een ding, salf jouself. Dit gaan nie daaroor dat die pastoor my gaan salf nie. En weet jy wat, ek het mense al gesalf, dan terwyl ek hulle salf, weerstaan hulle daai salwing. Ek sal nie. In hulle gees, ek kan sien, ek salf van 'n male weier dit. Ek salf hulle om gesond te word, maar in sy hart het hy dit vas, ek gaan doodgaan hiervan. So laat dit wees, ons gaan nou 'n lekker begrafnis vir jou. Maar jy besluit. Jy besluit. Weier. Jy mag weier. Want jy is 'n mens. Jy het 'n wil. Jy kan sê vanmôre, ek sal nie. Here verwag dit van 'n klomp mense, totdat jy iewers te kom, wat jy sê, I surrender all to thee, my blessed Savior. En dan sê jy, He poured in the oil and the wine, the kind that restoreth my soul. He found me bleeding and dying on the Jericho road, but then He poured in the oil and the wine. Hy Samaritaan langs die pad het nie rondgestorm en rondgestoei en geskop en gesê, jy mag niks aan my doen nie, jy's 'n Samari, jy's 'n Jood, ek het niks met, nee, hy het gesê, hy sê, ek salf my, vul my kap op, doen slegs U wil, Heer. Hoe baie mense singe, doen slegs U wil, Heer, solank het net binne my kerk en binne my toelaatbaarheid is, daar is Heer. Ek weet nie wat die Here vanmôre vir jou wil doen, maar ek weet, die Here wil vir jou iets doen. Ek weet, ek kan die pitte in die appel tel, maar ek kan nie die appels in daai pit tel nie. Net God kan. Broeders en susters, wat my kom help met die nagmaaltafel, kom gou hier na vorentoe. Ek wil beweeg vanmôre net soos wat God wil hê. Jy wat daar sit, hierdie is 'n heilige oomblik. Verklaar hierdie 'n heilige oomblik. Kom ons wees respekvol teenoor die Heilige Gees. Dis mense wat vanmôre gekom het met 'n magtige verwagting. You won't leave here as you came. Jesus' name. Bound, oppressed, tormented, sick or lame. You won't leave here. Hoekom? Want dis die salwing wat die juk breek. En vanmôre wil ek julle bedien. Hy het jou pas. Hy is van Jesus Christus. Is net gewas. Is hier. Uit hier. Ons hier het saam vanmôre. Net so die beker na hierdie ete waar ek gegee het. Hierdie is die Nuwe Testament in my bloed.
AGS kan jy nie red. Pastoor kan jy nie red nie, jou wonderlike kerk kan jy nie red nie. Nothing but the blood of Jesus. Dankie Here vir môre vir U. Kwalifiseer vir 'n salwing staan. God, you're so God, you're so good. In hierdie gemeente. Sondagskool is daar agter is reeds bedien. Maar ons bedien nou hierdie gemeente. Maar dis tussen jou en die Here. En nou skryf Paulus in Korintiërs, en hy was nie eers by die nagmaaltafel nie. Hy skryf dit in 'n openbaring. Hy sê, en as jy dan hier sit en iets kom in jou op, sorteer dit uit. Jy hoef nie vanmôre nou alles te los nie. Jy kan vanmôre net hier met die Here praat en sê, Here, vergewe my. Here, maak my los. Ons is nie onder die wet nie. Ons is vanmôre in 'n genade dispensasie waar hy jou liefhet. Bless you, Jesus. Bless you, Jesus. Bless you, Jesus. Skryf hem. So drie. Pakkies op. Wil jy? Rabashi berebendere mesteri enda. Wag op die Here, wag op die Here. Wag op die Here. God, you're so good. God is gonna lead. God, you're so good. Sing in jou hart, sing in jou gees. Kom vanmôre en sit jou hand op jou gesig en sê, Here, o, dis 'n seisoen wat U my oë aanraak, my ore aanraak, my mond aanraak, my neus aanraak, my vel, my sintuie vanmôre in die gees. Badamashi brebendo dos tarabaha. Dankie Here, dankie Here, dankie Here. Dankie Here, dankie Here. Nou bly daar vanmôre vir ons een ding oor en dis om te hoop. Om te vertrou vanmôre. Ora baba shebrehendele mestolo boshita la bahanda rabasha babahandi. Monda kaste berieshe berendos tulubushanda. Oh, we bless you, Lord. Oh, we bless you, Lord. We bless you, Lord. Halleluja, Vader, ek dank U nou, ek dank U nou. Dankie julle. Dankie Here, dankie Here, dankie Here. Jan en Duif, kom julle, kom staan weer hier voor gegaan. Mighty God, mighty God. Staan jy en jou vrou daar.
En verwag die wonderwerk. Hierdie tyd gaan ek julle elkeen 3 oor die gebed. Ek gaan vanmôre 'n operatiewe gebed vir julle bid. Elke man, elke seun, elke manlike vader wat vanmôre hier is. As ek nodig is, sal ek vir jou stop en 'n woord vir jou spreek as die Here my lei. Maar ek gaan vanmôre jou salf. En as jy hier omdraai, vat jy salfolie op jou hande en jy gaan salf jou gesin. Jy gaan salf die wat hier is. Maar jy moet jouself en besef wat ek hier in vanmôre is gewone olijfolie. Maar in die gees is daar 'n olie van sy teenwoordigheid. Want vanmôre van die salwing van die Here, jukke breek. Generational curses comes to nothing. Here, ek dank U vir 'n nuwe seisoen. Ek dank U vanmôre dat families lê en die gesinne lê, dat deur hierdie man dat laaste seën gaan opstaan. Ek dank U dat genesing en herstelling my sê op hierdie sal word. Ek wil gedagtes gaan uitval en vloeke gestop gaan word. Dank U dat ek vanmôre gaan sien, hoor, Here. Meneer, ek ken jou nie.
Maar daar's 'n God wat geheime openbaar. En hy sê ek het jou huis toe laat kom. Jy het rondgehardloop. Maar jy het geweet daar's 'n roeping, daar's 'n salwing op jou lewe. Jy ken hierdie woord.